We exalt thee, Lord. We exalt thee, O Lord. O Lord. Lord, we exalt thee. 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 Oh, O Lord. Lord, we exalt thee. We exalt thee. We exalt thee, Lord. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Oh Lord. O Lord. Thank you, Jesus. Second Chronicles chapter 7, verse 14. Second Chronicles chapter 7, verse 14. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face. Somebody say, humble myself. And pray and seek my face. And somebody say, turn from their wicked ways. Then will I hear from heaven and will forgive the sin and will heal the land. Luke chapter 19, quickly from verse 1 till 10. I'm quickly going to scan through it. Just follow with me. I'm going to read fast. And Jesus entered and passed through Jericho. And behold, there was a man named Zacchaeus, which was the chief among the publicans, and he was rich. And he sought to see Jesus, who he was, and could not for the place, because he was a little of stature. And he ran before and climbed up into a sycamore tree to see him, for he was to pass that way. And when Jesus came to the place, he looked up. How pleasant it is for God to look up to you. It's not every time that God looks up to somebody. But God looked up to Zacchaeus. Yeah, God always looks down because he's God. Heaven is my throne, earth is my footstool. But here God looks up. Oh, goodness gracious. That's a message on its own. And saw him and said unto him, Zacchaeus, make haste and come down, for today I must abide in thy house. Verse 6. And he made haste and came down and received him joyfully. Verse 7, and when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to be guest of a man that is a sinner. And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and if I've taken anything from any man by false accusation, I restore him fourfold. And Jesus said unto him, This day is salvation come to thy house, for so much as he also is a son of Abraham. Verse 10, for the Son of Man is come to seek and to save that which was lost. It's really my honor to be here before you this morning. Come on, let's just celebrate the worship team. Were they not awesome? Were they not awesome? They did great. Some of you don't know that we had a funeral over this weekend, and in the week we had services and we couldn't even practice. We came together on Tuesday, and then yesterday we were so moeg. We couldn't come, but then we had to come this morning at around 7:30 to come and practice. So terwyl u nog slaap en wonder of die kerk toe moet kom, toe practice ons al 7:30 hier by die kerk. Iemand sê way to go. Amen. Now, I want to welcome also our online viewers. May you be blessed. May God touch you just where you are. Amen. May you experience the same grace. And if you can't go to church, get up, dress up, and go to church. But for those that can't, may the Lord meet you where you are. Amen. Ek groet elke dierbare in the house of the Lord. It's great to see some of my friends in the house this morning. It's great to see the Jambas, the Jambas, Daniel and Teresa. Just wave where you are. My good friends, thank you for being here in the house this morning. It was an honor to see also the newlywed Motingas. Vernon and Delphine in the house. Staan julle net daar waar julle is, maar come on, let's celebrate them. Wow. Ja, nee, hulle is klaar, hulle is klaar, hulle is klaar. We appreciate, we love you all the way from Windhoek. Gospel Mission, amen. Die vrou was in Rehoboth gewees, né? Maar nou is dit nou maar so, is nou maar so. Amen. Zilia moes gekom trek het hiernatoe. Is nou maar so. Amen. Is maar so. So we thank God for the union I believe they're on the honeymoon, so ons tel. 9 maande hier van nou sal ons kyk hoe lyk die saak dan nou. Amen. Last week somewhere, Ashlo came to my house to kom help. Hy gou vir my, ek het hom gebel om my te kom help om iets af te laai. Ek het bietjie spiere nodig gehad en ek het vir hom geroep om gou iets af te laai. En toe vertel hy vir my dit. Hy sê net so in die blootheid, "Pastoor, ek het nie geweet tiendes werk nie. First fruits werk, offering werk." He's one of the people that are very faithful with first fruits. As hy 'n verhoging kry, first fruits is the first thing, his tithing, his offering. And he was telling me, "I can't keep up anymore because people are calling me. Ek moet nou Sondag na kerk moet ek nog sessions gaan doen, want dis oorvloedig." And that's what tithing and offering and first fruits can do. Amen. It opens streams of revenue. Amen. Everybody, because the Garden of Eden was, there were four streams of water, rivers that were flowing in the Garden of Eden. So a healthy financial status is where there's at least four streams of revenue. Let me just leave that there. I mean, to water your garden, at least four streams. And he's moving now into, he's doing architecture. He's a teacher, a math teacher, and now NAMCOL also. So there's already three streams. So watch out for the fourth one. Amen. Watch out for the fourth one. Ja, hy teken huisplanne. Daai kop wat daar sit, weet ek nie of u ken daai kop wat daar sit. Amen. Hy doen wiskunde. He specializes in mathematics en hy sê wiskunde kom by 'n plek waar hy paragrawe is. Ek ken vir wiskunde nog net by A, B, C. Maar hy sê daar kom 'n plek waar dit paragrawe, sinne. Dan praat ons nou wiskunde. Amen. So we thank God for his life and what God is doing. We are saying these things so that you can be encouraged. Amen. That God can open a door for you too. Are we good? Amen. I really need to quickly just touch on the Easter conference. We are busy with our guest speaker that's going to come from South Africa, a very good friend of mine that specializes or graced in the area of deliverance. So we're going to be seriously busy with deliverance over the Easter weekend because Christ came to redeem us. Amen. So bring those drug addicts, bring those people that are addicted to things and that are just, you just feel like I'm bound by generational curses and stuff. Bring them, because God is really graced in that area. In the city that is operating, he used to use the town council of die gemeenskapsaal gehuur until the raad van die dorp gekom het en gesê het, "Luister, ons gee vir jou hierdie gemeenskapsaal verniet. Jy moet die operate." Somebody came and blessed him with a nine bedroom house. Net so uit die blootheid, "Ek gee die ding vir jou." Because what he does is significant in the city. Drug addicts, drug lords, some of the men of war that we know of were in his rehabilitation center. And so we're going to pull the big macador. Amen. Gaan ons, but I believe God is going to really grace us. So we are busy with the visas and all those things. Dis hoekom ons nog nie erg sterk adverteer nie, but he's going to come and be a blessing to us. So let's quickly go. I've started last week, and this is really part two, and I'm going to try to be very quick. This is part two of our message last week, entitled "Called By versus Call On." Called By versus Call On. Called by versus Cal on, call on. Called by versus call on. We are called by the name of the Lord. "If my people that are called by my name," that's already a privilege for people to call you by the name of God. To say, nee, hierdie is 'n kind van die Here. To say that this person, when they think of you, they think of God. They think of ministry, they think of church, they think of holiness, purity, righteousness. They think you are affiliated with God. Now, there are a lot of people that are called by a lot of things. When they think of you, dan dink hulle net aan beklei. As hulle dink aan jou, dan dink hulle aan steel. As hulle dink aan jou, dink hulle aan twis. What do people think of when they mention your name? What do people think of net daai lei ene? Hoe verduidelik die mense as hulle nie weet wie is jy nie of van wie praat ons nie? Samora, wat is Samora? Nee man, daai is Samora, man. Daai ene wat altyd laat kom kerk toe. Daai tipe ding. Ek sê nie hy kom laat nie. Ek praat van daai ding. O, oh, daai ene wat altyd die kerk is klaar en daar nie eens kon stap nie. Nee, nou weet ek presies van wie praat jy. Nee, ek praat van Gino. Watter Gino? Nee man, Gino. Daai ene in die movies, man. Oh, okay, nou verstaan ek wat se Gino praat jy van. So what are you called by? It's very important to make sure that your name is associated with something good, something positive. Amen. Watter Edwin? Iemand het gister gesê hy lyk soos 'n hoofletter S. Nou weet ek nie waarvoor staan die S. Dis 'n hoofletter. Hy lyk soos 'n hoofletter S. Nou wat beteken dit? So what do people associate your name with? So when my people call by my name, humble themselves, seek my face, pray, seek my face, turn from their wicked ways, and they call on my name. So, number one, you need to be called by so that you qualify to call on. Yes. The rain falls on all of us, on the wicked and the righteous. But it doesn't mean that the differentiation comes in with the ground. Die reën kan reën op alle plase, maar as jou grond nie vrugbaar is, sal jy nie die opbrengs bring nie. Now, if you are called by the name of the Lord, dat jou grond, jou hart is vrugbaar. So almal kan gebless word, almal kan die werk kry. Ek het gebid vir hierdie werk. Almal, die Here deel werk uit vir almal. Maar as jy by daai werk kom, is jy onrustig. Jy kan nie produseer nie. Jy is lui, jy weet nie hoe om te werk nie. En 2 maande, 3 maande, jaar, 2 jaar is jy gefire. Hoekom kan ek hierdie ding behou nie? Want ek is onvrugbaar. So when you get Christ in your heart and you get Jesus in your life, then he makes you fruitful. Amen. So, yeah, almal kan bid. Yes, everybody can pray, but it depends on your heart's condition. Is the Lord in your heart or not? So let me just get that out of the way. So you can call on the name of the Lord, but it doesn't mean there's a guarantee that he will answer. Because a lot of people of God are praying, but it's only a missed call. As you saam met my. A lot of people are praying, but the call is not answered. Because everybody can call on. But it doesn't mean, I told, and this is one of the things I told last week, that I told Zainab to call her mother some time ago, and she called the mother, and then I was waiting now for the response, and she came back and asked, hoekom doen jy nooit wat ek vir jou sê nie? Hoekom het jy jou ma gebel nie? Nee, ek het my ma gebel. Nou, wat sê sy? Nee, sy het nie geantwoord nie. So it doesn't mean that when you have prayed that it's going to happen. There's a condition, there's a frequency that heaven requires. Amen. Sommige van hierdie goed moet ons mekaar leer, because you might be praying for 50 years and nothing is happening. And your land is unfruitful. I will then heal their land. Somebody say amen. So last week we were dealing strongly with humbleness. If they humble yourself. So let me just quickly. Humbleness is not a facial expression. In church we have learned how to be humble by showing a facial expression. As hoe leliker, hoe humble. No, it doesn't work like that. Humbleness is not necessarily, or it's not the act, a physical act of kneeling down. It's not the physical. Jy kan nie op die grond ook rol. It doesn't mean you are humble. But in the church we have mastered the physical act of humbleness. As jy saam met my. Ons weet hoe om 'n humble gesig op te sit. Ons weet hoe om 'n humble posture op te sit. And we are coming in here and we look so humble, maar jou hart is klip. It's not humble. So what he's talking about here is you can fool me, you can fool the pastor, you can fool the person next to you, you can fool everybody else, but you can't fool God because God knows the heart's posture. It's from your spirit, from your heart posture, the humbleness of your heart that needs to outflow. It's an outflow that brings me to my knees. I'm not sitting on my knees to show you that I'm humble. I'm not sitting on my knees to show you how holy I am. I'm falling to my knees because my heart is so humble. It overflows with gratitude. It overflows with the power of the Lord. And I just fall on my face. Hierdie mense wat deesdae val hulle, maar hulle kyk eers wie hou my vas. En dan as hulle sien, okay, is Ashlow, hy sal my kan vashou, dan val hulle. Nee, daai tyd het die mense geval, die koppe oopgeval en die oë het blou uitgegaan. Hoekom? Want hulle het nie geworry nie. Here, ek is so pwa, daar val hy. En deesdae is dit nie net van val nie. Baie mense val net om, hulle val ook, dan kyk hulle met een oog. Nou, hier kom pastoor, dan as pastoor verby is, dan and we have mastered the act of pretending and falsehood in the church. God doesn't care about your physical posture. He wants your heart's condition. Your heart's condition. Iemand say amen. So we spoke on that, oh Lord, humble yourself in the sight of the Lord. So humbleness is not something that God does for you. Humbleness is something that you need to do. Bible says, humble yourself. Not the Lord. Sometimes God will allow things to happen in your life. Tragedy, crises, things will come. Those things are coming to help you humble yourself. But I know people that are so poor and the crisis came and they are in poverty, maar hulle is so vol van hulle self en hulle wil nie humble nie. Now, if you don't humble yourself, God can humble you. You can't tell God, "Lord, maak my nederig." Yes, I will give you the things. I will give you the grace to be humble. But you need to decide, "I'm humble." Iemand sê, jy moet self besluit. Jy moet besluit om humble te wees. Then only God can lift you up. Iemand sê amen. So humbleness is a choice. Tell the person next to you, it's a choice. Jy moet besluit om humble te wees. Then we looked at the stages of God humbling himself. Philippians speak of it. Read Philippians over and over. He humbled himself from God to be a human. That's already humbleness. From being God, creator of the universe, creator of humanity, creator of everything. Not anything you see, all of it has been created by God. So he humbled himself even to his own creation. Fully God, fully man. And then he didn't stop there. He even humbled himself further to die like a man. How can God humble himself so low to even death? Ek wil my nie eens humble om klein adjustments te maak in my lewe nie. Wat ding, he doesn't deserve it, she doesn't deserve it. I'm not humbling myself. Now God showed us how to humble himself. He that created the womb came to live in the womb. He came to a womb that he has created, humbled himself to that point, and then he was born not in a five-star hotel, not in, what is this, Strand Hotel, not at Mokuti Lodge. He was born in a manger. Daar waar die donkies en die varke popo. Daar tussen die wurms. Why? So that everybody can have access to him. Iemand sê amen. And then he humbled himself to death, but not just normal death, death even on the cross. Want daai tyd was dit afskuwelik om aan 'n kruis te sterf. Dis die laagste van die laagste van die laagste is om 'n kruis te sterf. So he didn't sought him high enough to humble himself even to the death on a cross. Who are you and me? Sê vir die persoon langs jy, humble yourself. Yes, you got to humble yourself. And one of the things that you need to do is listen to what people say. As iemand vir jou sê, you are in the coaching that I do, there needs to be at least four people in your life that can give you feedback. Vra mense, hoe is ek hoeka? Nee, jy is bietjie hoogmoedig en jy het jou eie manier en jou eie ways. Dan moet jy luister en jouself humble. Almal lieg nie en dis ek jy wat die waarheid praat nie. Amen. Almal is verkeerd, dis ek jy wat reg is. Dit werk mos nie so nie. Iemand sê, "Pastoor, moenie kwaad word nie asseblief." He will not despise a humble heart. God is attracted by a humble heart. God loves a humble heart. When he sees a humble heart, hy kan hom nie help nie. Hy word onmiddellik getrek na 'n hart wat humble is. You know what? If you want to attract God, if you want to pull God, just humble yourself. Oh, you don't hear what I'm saying. If you want to pull God, if you want to attract God, "Lord, I want you in my life. Lord, I want you to abide in my life. Lord, I need you in my life." The key to attracting God is humble yourself. Because a broken spirit, a broken heart, oh God, thou will not despise. Psalms chapter 51, verse 7. He can't send away a broken heart, a humble heart. Daai hart, daai krisis het gekom om daai harde hart sag te maak. Maar jou hart is nog so kliphard. Uit daai hart uit moet water kan vloei. Uit daai hart uit, daai hart moet kan die reën ontvang. Nou imagine wanneer die reën kom en die reën kom val op daai harde hart, dan kan daar niks groei nie. As jy saam met my. Maar as die hart sag is, dan is hy vrugbaar, dan ontvang hy die water en as die water intrek, dan kom die vrug van die Gees. U hoor my nie, ek preek al reeds as jy gewonder wanneer begin ek preek ek. Amen. So we were dealing with that. Please listen to the recording of last Sunday and you will pick up some of the snippets that I've missed. This morning I want to speak on turn from your wicked ways. They humble themselves and turn from their wicked ways. Wicked ways is not just physical sin. A lot of us, when we think of wicked ways, the first thing we think of is sin. Yes, it's the first level, it's the basic, it's the primary level, is sin. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Galatians chapter 5, verse 19 to 21. As either that, sit gou vir my op. I actually want the NIV translation. Galatians chapter 5, as ons af. 5 verse 19. As iemand NIV het, quickly read it for me. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Lees hom net, u wat daar het, lees. King James, het jy NIV? Okay, let's go with this. Now, the works of the flesh are manifest, which are this adultery level, the first basic level. Adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness. Let's go to 20, up till 21. Idolatry, witchcraft, hatred. You see, hatred is even on the first level. Wanneer u mense haat, it's the work of the flesh. No matter what that person did to you, no matter how painful that was, it's the work of the flesh, hatred. Variance, emulations, wrath, strife. Mense wat hou van stry, strydlustig, seditions, heresies. 21. Envyings, murders, drunkenness, revelings, and such like. So this is not an exhaustive list. It just points out this becomes then categories of sin and things. So that's the basic level. Now, if you are, as jy al klaar met hierdie struggle, how do you want to go deeper in terms of wickedness? So wickedness, then Tony Evans said, wicked ways represent your course of life independent of God. Your course of life independent of God. If there's any part in your life that's independent of God, that's a wicked way. Any area of your life that's not aligned with God, it's wicked way. It's a wicked way. That's why the Bible says if they turn from the wicked ways, not just one way. Because you can be righteous or be righteous or clean in your Bible reading. Jy lees elke dag Bybel. Jy bid elke dag en die Here gee vir jou 'n thumbs up, a like. But in your finances you are not doing what you're supposed to do. You have a wicked way in your life. And God says you need to repent from your wicked ways. That means you need to go and draw a pie chart and check, this is this part of my life. This is this part of my life. This is this part of my life. And then need to double check, am I in God's way? What does God say in terms of this area, this area, this area? And if any of them are not aligned with God, it hinders your prayer. As jy saam met my vanmôre. U kan hoog spring en hoog huil en u kan die Here dien en u kan agter mekaar wees by u werk, maar as u nie reg is by die huis, there is a wicked way in your life and your prayers will be hindered. Because all your ways need to be aligned to God's way. My ways are higher than your ways. Now we have a tendency of making up for wicked ways in some areas because I'm righteous in some areas. But God looks at everything independently. That's why confession is needed. Here, ek sukkel om tiendes te gee en die Bybel sê dis hoe ek my finansies moet hanteer. Here, ek sukkel in my huwelik en die Here sê dis wat ek moet doen vir my huwelik. For everything under the sun, God has a way. For everything under the sun, God has a principle. How to act at work, how to act when you are between people, how to present yourself. Everything has a prerogative, everything has got a principle. And if one of those things are out, dan ek ken as jy die radio gestel het, né? En daar's so 'n ietsiekie uit, dan is daar so 'n klein gonsietjie. So sommige mense se gebede, die Here se ore sit. Wat sê die persoon? Gabriel, kom gou, kom luister bietjie. Miskien sê jy, miskien vreemde tale. Daar's seker 'n nuwe taal wat nooit gekom het. Luister gou. O, Here, wat nie meer by. Ah, nee, sit eers daai ding af. Because you are not tuned in. You are not tuned in. From when Daniel was thrown into the lion's den. Now lions has got a certain focus. 'n Leeu het 'n focus. That's what they used to hypnotize their prey with. Dis hoekom jy hoor manne het gegaan, they went to hunt a lions with a big rifle, and when the lion charges on them or they look at the lion, dan begin al die is nie die gun wat skiet nie, ander goed skiet die agter. Wat gaan nou aan? Want die fokus wat die leeu het, hypnotize jou en is dit jou maag wat werk, niks anders werk nie. Hulle staan en sê net ek het hom, ek het hom, ek het hom, ek het hom geskiet, maar sy brein het lankal gehak. Ek het hom, ek het hom, ek het hom. Al wat loop is vanmôre se breakfast. Why? Because the focus of the lion. One day, a few years ago, we were in Etosha en ek het saam met 'n paar van my neefs gegaan en ons het 'n leeu gesien wat daar onder die bos gelê het en ons wil maar so braaf wees. Die ruite is afgelaai, afgedraai en ons staan nou glo bietjie so half buitekant. Ons smaak nou, die leeu lê net daar by daai deur. Nou ons het kom maar hier uit die kar uit, man, glo jy nie, die ene stukkie kop, al wat hy het geplat gelê, toe draai daai leeu om. En hy kyk net so toe vrek die kar. Ek weet nie, ek het nog gery, die kar het gevrek, alles het deurmekaar geword because the focus of the lion. Now imagine when Daniel was thrown in the lion's den, the collective focus that was in that place. Die focus wat Daniel gehad het op die Here was sterker ingestel as die leeu se fokus. Dis hoekom die leeu's gesubmit het, because there's a higher frequency amongst us. Iemand hoor my nie vanmôre nie. Hallelujah. So when he was not swallowed by the lions, he didn't disappear. The lions looked at him, but when the lions looked at him, they saw another frequency that they needed to submit to. It is the roar, it's the focus of the lion that makes the elephant to submit under him. Although he is bigger in size, maar as die leeu gebrul het, as die leeu die olifant gekyk het, wat die olifant the focus of the lion pulls or demands submission. Now Daniel walked into that lion's den with a focus because he was aligned with heaven. There's a bigger, deeper focus you need to have with heaven than even the animal kingdom will submit to. That's why the Bible said, "Go and subdue, be fruitful." He said, "Go into the wild." Adam was sitting on a chair or on a log of a tree, and all the animals would come. And the Bible says he named all the animals. How did the lion come to Adam? And Adam told him, "You are a lion." Because the focus that Adam had was deeper and bigger, and the lion had to submit to the name of the lion. Hoor my nie. The elephant had to come, the snakes, the cobra had to come, the slang hypnotized were. But when they came to Adam, Adam sitting on the chair, on the log, whenever they came closer, there was a frequency because this man was made in the image of God and I just have to submit. Noah had that same grace on his life because he just called once in the air, all the animals come two by two, and his grace, the voice, had a frequency that all the animals had to submit and come two by two into the ark. Hallelujah. And those two things are driven by humility and ways. Hoor u my vanmôre? He resists a prideful heart. That means when a prideful person prays, he resists. Hy sê, "Ek wil dit nie hoor nie. Hierdie ding laat gril my. Ek wil nie hierdie gebed hoor nie. Hierdie gebed soek ek nie naby my nie." Baie van die mense gaan en die gaan bid, al huil u trane, al kom u en lê en vas u 40 dae. If your heart is not humble, ek praat van if you can't be stepped on, then your prayer is an abomination to God. Ek preek al vanmôre. Ah, so by die Here is dit nie ons Van Wykse, ons Franse, ons wie nie. By die Here is dit humble yourself. Humble yourself. Ek het my gehumble tot die dood. That means if you don't die, you are not humble yet. 'n Dooie mens word mos rondgetrek. Iemand het, my suster wat ons in die kerk in Mariental gehad het, sy by die lijkhuis gewerk en sy het vir my gesê dis die beste mens om mee te werk. Want as jy vir hom sê lê so en toe en jy gooi daai been, hy complain nie. Hy sê nie tadi dat wat sê tadi tadi moenie. Hey, tadi, tadi. Ja, jy sal my nie, jy sal my. Daai persoon doen net wat gesê word. Hy kan op die kop geklap word. Hy lê net daar, hy worry nie. En ek het een middag daar gekom, toe sit en eet sy lunch. Sy sluit haarself daar binne toe en daar sit en eet sy lunch. Ek sê, "Hoe kan jy lunch eet?" Sy sê, "Die mense vra ook nie. As ek hier buite eet, die kollegas sal outer hê, outer hê, outer hê." How humble are you? Humble even to death. Here, niks van myself nie. I'm turning away the way I use my finances, the way I submit to my partner, the way I do these things. Lord, it's not, Here, as ek dit moes gedoen het, dan sal dit anders was. But I humble myself and I turn from my wicked ways. Everything that's not aligned with God is a wicked way. So it doesn't, it means when you don't tithe, as jy maklik sien om oor te praat, that there is a wicked way, that your money is wicked. God looks at it and says it's not aligned to the kingdom principles. Anything, that's why sin is not an act, it's a heart's condition. Because you can mean it good with, you can do something good with a bad intent and it's sin. Ek wil haar net wys. U doen 'n goeie ding, maar 'n slegte intent, motief. For God, vir ons klap hande, God sit en kyk, ah, Dit die ding maak my, die ding laat voel my. En dan wonder die Here, maar ek doen dan so baie goeie goed vir mense en ek help so baie mense, maar hoekom help iemand my nie? Because your motive. Ek doen dit laat mense my sien. Ek doen dit laat mense my praise. And that's why even after doing it, you look back, why didn't anybody say something? Ek het nou tiendes of ek het geld vir die kerk gegee of ek het nou iemand 'n lift gegee, maar die persoon het nie eens dankie gesê nie. Het jy die persoon lift gegee vir 'n dankie of het jy die persoon lift gegee omdat jy die persoon lift wil gee? So we need to break this thing in the church. Amen. We need to break this thing in our families, in our kids. Because now we have become a selfie generation. I'm doing something good, but I'm taking a selfie. I'm helping you, but I'm taking a selfie. I'm doing this. That's why we don't, when there was somebody, as ons kinders gehelp het, dan moet hulle foto's neem en die goed na Nigeria of wie toe stuur. We don't work like that. If you can't trust us with the money, don't give us the money. We just gonna do what we're supposed to do. Ons stuur nie foto's Germany toe vir wat? You are doing it because you don't trust us. So the relationship is not built on trust. Oh, pastoor, moenie kwaad raak nie. Iemand sê amen. So you must go check this week. Gaan vat jou hele lewe. My huwelik, my kinders, my finansies, my werk, my verhoudings, my gesondheid. Gaan sit dit in categories. Kyk, Lord, am I aligned in terme van my gesondheid? Am I aligned with your word? Of leef ek in brassery? Jy sien mos ek is besig om te verslank. Ek het bekeer, ek dien nou die Here. Ek het die Here aangeneem in my lewe. Ek soek nou die aangesig van die Here. Ek eet ook gras nou. Dis 'n nuwe lewe, julle. My trane wil loop. Gaan kyk hoe lyk jou lewe. And everywhere you are more than God, I must decrease so that he may become more. So I was always grappling with this scripture. I was always wondering, why does the Bible says I must decrease so that he may become more? Why not he must increase so that I can decrease? But he first want me to be humble before he can increase. He first want me to get out of the way before he can come. So if there's any part or area of your life that you're struggling with, look at the Bible and align it to the word. And you know what? Then God can't help it to come. Then God, terwyl hy daar sit, voel hy, man, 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 man. Ek wil afkom. Hierdie ding trek my because God is pulled by a humble heart. Klap so die persoon langs jy moet hom nie doodklap. He said that humble yourself. We need to submit to his word. Isaiah 55 verse 8 to 9 says, his ways are higher than my ways. Here's the thing, his ways will not make sense. How does it make sense, oh God, to forgive somebody that hurt me like this? How does it make sense that somebody that almost killed me, somebody that stabbed me in the back, somebody that left me for the dogs to be eaten, how can I forgive that person? But the Bible says forgive them, let them go. The Bible says pray for your enemies. How is it possible, oh God, that I can pray for my enemies, Lord? It's painful, but I need to align that to God. It's not my will, it's not my way. As dit van my afgehang het, sal jy hulle in die tronk gesit het. As dit van my afgehang het, sal ek jou hulle uppercut gegee het. As dit van my afgehang het, I would have killed you. But in the name of Jesus, I forgive you and I pray for you and I love you, because it's not about my ways, it's about God's ways. Somebody say amen. Not my ways, but his ways. His ways. Ons moet gealign wees. That's why it's impossible to please God without faith. Jy moet nou baie diep ingaan. Let that sink in. It's impossible to please God without faith. Faith is the evidence of things hoped for. It's a substance of things not seen. Now, faith is meaning I'm living now on God's terms. I'm living on God's ways. Only faith can give tithe. Dit is saam met my. Only faith can forgive. Only faith can align your marriage to Him. Without faith, I'm doing my own thing. But faith says, "Lord, my Bybel, my woord, my mental model sê, ek moet as iemand my aan hierdie wang klap, dan moet ek hom met hierdie ene 'n enetjie gee en terwyl hy nog vir hierdie ene koes, dan moet ek hom 'n chop slaan en dan moet ek hom met die knie hang en dan moet ek hom sommer wat noem jy die ding wat jy iemand vang en so lê, so 'n wrestling move gee." Daai is wat my dictionary sê. Maar Here, u Bybel sê as hy hier klap, dan moet ek die ander enetjie draai en sê, was nou dit tog. Ek moet eintlik agter hom aanloop en sê, "Klap tog asseblief hierso, man. Jy het nou klaar hierdie ene geklap, hierdie ene voel nog nie so lekker nie. Klap nog hierdie enetjie asseblief." En as hy geklap het, nee, harder, want jy het hierso het jy hard geklap. Dis wat die Bybel sê. So I need to align to his word. You know why we can preach and we can pray and we can sing about the Lord prepares a table in front of me in the midst of my enemies, and we are praying that until Jesus come, and the table is not coming? Why? Because you are too stingy, because you are too high in your heart. When the table comes, God that don't want you to chase away your enemies, but that's the time to invite your enemies and say, "Take a chair and take a fork and a knife and eat van die melk, drink van die melk, and take part of the table," because you want a car so that people can see. Nou het jy 'n kar. Jy moet 'n kar vra omdat jy mense wil hek gee. Oh Here, u hoor my nie vanmôre nie. Hallelujah. I want my enemies to live long so that they can see my progress. Ou broer, jy sal hom lank wag. Jy sal maklik van jou enemies voor hulle chila. Of hulle amen, wat ek weet wat ek bedoel. Because for God, it's not the interest is not so that you can show anybody, so that you can show somebody, for God it is, if I prepare a table in the midst of your enemies, if your enemy is hungry, give him bread. Turn from your wicked ways. Turn from your wicked. Turn from your wicked. Turn from your wicked. Daar by die werk, daai ding wat u doen wat nie align is met die Bybel nie. Turn away. Want die oomblik as jy turn, what is turn? Wanneer jy die radio instel, die ou tydse radio's het jy op so dingetjie gedraai. Nou die oomblik as jy turn from your wicked ways, dan kom jy nader aan die frekwensie van die hemel. En as jy oorgegaan het, dan draai jy hom weer bietjie terug. My huwelik moet ek gaan en gaan instel, fine tuning. Ja, hy is alright, maar ek moet hom fine tune. My finansies is alright, maar ek moet hom fine tune. En dan moet ek hom noukeurig luister. Daar ook amper vir my. Hy's Jonge, we hebben daar duidelik gepraat. Hier is die Afrikaanse radio. Ek is ingeskakel by Kairos 87.7. U kan nou luister na die Here se woord. Dan wat Pastor Brian Philander gaan vir ons nog bedien en hy gaan so praat en dan as hy bietjie uitgaan, as hy uitgaan, as u finansies nou bietjie uitstel, dan hoor jy Brian so ja. Here, help my vanmôre. Halleluja. So u moet gaan vra, gaan stil sit en wonder hoekom word my gebede nie geantwoord nie. 'n Radio wat gons is die irriterendste ding op die aarde. Vat so bid hier so en dan luister ek na sommige mense, sommige se gebede klink hy's in 'n grot iewers vasgevang van 'n beer of 'n ding. You need to align. Iemand sê align. So turn from your wicked ways. Quickly, just for a few minutes, just for a few minutes, few seconds, just where you are sitting. Quickly pray and ask God, show me, show me, show me, show me, where am I out of tune? Waar is ek out of tune? Here, hoe ek hierdie ding doen, Lord? Where am I out of tune? And please write down, if you see, write down, write down, write down. Where am I out of tune? Things like this has nothing to do with the other person. It's very easy to say, ja, daai persoon. Ja, is maklik om te sê daai persoon daar wat daar sit. As hy persoon, nee, hierdie is you, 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 you. Sats over you. Where are you out of tune? Jou gebed gaan net hier langs aan verby. Hy's amper daar, maar hy's nie daar nie. I'm about to finish. Listen to me. So there's a frequency. And the frequency is called humbleness. Humble yourself and turn from your wicked ways. Humble yourself, turn from your wicked ways. Humble yourself and turn. Dan was jy ingestel in die frequency. Then the Bible says, I will hear from heaven. I will heal the land. You see, now the responsibility becomes God's. Now the responsibility to make it happen is out of my hands. Now the responsibility for the rain to come is out of my hands. It's now God's responsibility to make it happen. It's now God's responsibility to guarantee you. If you, the, as jou ingestel is, al wat jy moet doen is stel jou radio in. Daar's klaar 'n lyn wat loop. When we got the Kairos Radio 87.7, het ons aansoek gedoen in Windhoek en hulle het ons 'n frekwensie gegee. Now it's, as ek gestel het 87.7 en die ding gons nog, dan is dit hulle se verantwoordelikheid om die lyn reg te maak. Om seker te maak, hier kom lyn deur. Can I preach to somebody this morning? When you are tuned in, it's God's responsibility to get your finances correct. It's God's responsibility to fix your marriage. It's God's responsibility to fix your mindset. It's God's responsibility to give you a breakthrough. All you need to do is make sure, humble myself, turn from my wicked ways. Then I have the guarantee and the legal right to place a demand on God. Somebody is not hearing me this morning. Iemand say, Lord bless me. Somebody say, Lord bless me. Say, Lord, I'm turning away from my wicked ways. Come on, say it. Praat saam met my vanmôre, kerk. Sê, Here, ek draai van my wicked ways. Lord, wherever I was out of line, I'm coming back into line. Come on, touch three people and say, draai, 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 draai. Kom terug, kom terug, kom terug na die regte plek. Amen and amen. Come on, shout a hallelujah. Now let's quickly run with Zacchaeus. The Bible says Zacchaeus was a prominent man. He was a tax collector. He had everything he needed. He was a man of stature. Maar die Bible sê when he heard Jesus is on the way, toe hardloop hy na 'n sycamore tree. Now for a man in that day, a man of stature, 'n ryk man soos Zacchaeus in daai dag, daar's geen manier dat jy op 'n boom klim nie. Ek sal liewer op mense se koppe klim. Ek sal 'n leer koop en op die leer staan. Maar toe hy homself humble, niemand het hom op die boom gesit nie. Hy moes self daai boom geklim het. Hy moes self deur daai takke gegaan het en bo op die boom geklim het. En almal wat hom gesien het, kon dit nie glo nie. Hoe kan so 'n ryk man, hoe kan 'n Philander, hoe kan 'n Frans, hoe kan 'n Kutsie, hoe kan 'n Motinga, hoe kan 'n Van Wyk so humble wees? Wat het daar gebeur? Hy het op die boom geklim en homself gehumble. Nou God word getrek van 'n humble hart. Dis die enigste mense waarna God opkyk is 'n humble heart. The only person God looks up to is when you humble yourself. And Jesus came at the tree and he looked up to Zacchaeus because he was attracted by a humble heart. He was pulled by a humble heart. He was drawn to Zacchaeus' heart. En toe hy opgeklim het, toe sê die Here, vandag gaan ek by jou huis ingaan. When you humble yourself, he is attracted to your house. When you humble yourself, he's visiting your marriage. When you humble yourself, he's visiting your finances. When you humble yourself, he's visiting your healing. He's visiting your house. Ek moet by jou inkom. Die mense het gesê 'n sondaar soos daai, en toe die mense so sê, toe besluit Zacchaeus, I'm going to turn from my wicked ways. Van mense wat ek gevat het, gaan ek teruggee. Here, vir die wat ek arm gesteel het, gaan ek vier keer teruggee. Four streams of revenue is activated in his life. En toe hy gaan sy wicked ways turn, sê die Here, "Today salvation has come to your house." En daar het Zacchaeus se frequency. Is hy saam met my vanmôre? That was good. Ek voel hom sommer self. Iemand sê, "Humble yourself." Come on, come on, come on. Staan op die voete vanmôre. Sê, "Humble yourself." Sê vir die persoon langs jy, ek is so Zacchaeus. This week I'm going to do something wat mense se koppe draai. Hierdie week gaan ek my so nederig maak. Hulle gaan my soek en wonder waar is sy? Dan maak ek die toilet skoon by die werk. U hoor my nie vanmôre nie. Ek sal my so humble, want God word getrek. I will humble myself. Ek sal vergifnis vra terwyl hulle moet vergifnis vra. Ek sal die geld gee terwyl hulle van my skuld. I'm going to humble myself en ek gaan op my sycamore tree klim. Klim op daai boom, mamma. Klim op daai boom. Dit lyk vir die wêreld jy is niks. Die wêreld lyk hulle het gewen, maar die Here kyk op na jou. En as God opkyk na jou, oh, die president kan maar wie wees. As God opkyk na my, dan kom daar guns. En die Here stop die hele tog daar en hy verander alles en hy sê, "Vandag gaan ek saam met jou huis toe." Humbleness will pull God to your house. And when he comes in, your wicked ways will change. En toe sê hy, ek bid vir jou en ek maak the Abrahamic blessing los op jou lewe. That means whoever curse you, I will curse. Whoever bless you, I will bless. Geef vir my die background musiek. Whoever curse you, I will curse. That means whoever, because you have a good heart. And even people, when people curse you, you bless them. Want jy het mos 'n goeie hart, jy is humble. As hulle hier klap, dan gee jy mos die ander wang, jy's 'n humble mens. En jy het van jou wicked ways geturn. Nou sê die Here, "Vengeance is mine." Jy raak hom nie aan nie, raak haar net aan, dan sien jy wat ek doen. As jy hom klap, dan sal hy sal die ander wang gee, maar watch net, want ek gaan vir jou self klap on his behalf. Die Bybel sê when you pray for your enemies, it's like fire upon their heads. Wanneer jy nie iemand gee wat hy verdien nie, en jy bid vir jou vyand, dan maak die Here self vuur bo daai persoon se kop. Zacchaeus, humble yourself. Turn from your wicked ways, and I will bless you. God wil vanmôre, hierdie week, 2 weke, wil God die radio instel. Dis 'n ding wat jy alleen moet gaan sit. Los die mense. Hoe is ek, Here? Waar is ek verkeerd? Wat doen ek verkeerd? Waar is Nee, wat is hy persoon se fout? Nee. Wat is my fout? Wat is my fout? Dit daar aan my. Where am I wrong? En dan stel jy daai radio in. Oeh. En as hy lyn deurgekom het, alles wat in die pad is, moet pad gee. Want as God deurkom, kan geen ding voor hom staan nie. As hy sein losgelaat is in Windhoek, maak nie saak hoeveel radiostasies in Swakopmund is nie. 87.7 is Kairos Radio. Kairos Radio. Do you get what I'm trying to say? Get it in order. Kom ons draai vinnig na twee, drie mense and I want you to pray with that person this morning. Trust the Lord. Net so 2 2 3 3. Nie meer as 4, nie meer as 4 nie. 2, I want it to be personal. En jy moet mekaar na mekaar draai. Bid saam met daai persoon. Lord, I pray, I pray, I pray. Ek bid vir my suster. Frequency, it's all about frequency. It's all about frequency. It's all about frequency. Ja. So 5 minute. Just pray, just pray, just pray. God is doing something in your heart right now.